Welkom by NHKA se dagstukkies. Ek is Dominee Anel Boshoff en vandag praat ons oor Jesus se roeping. In Markus 1 vers 14 tot 15 lees ons in die 1983 vertaling: Nadat Johannes in die tronk opgesluit is, het Jesus na Galilea gegaan en die evangelie van God verkondig. Hy het gesê: "Die tyd het aangebreek en die koninkryk van God het naby gekom. Bekeer julle en glo die evangelie." Jesus se openbare bediening begin met 'n dringende roepstem. Dit is tyd. Die tyd is vervul. Die koninkryk is hier. Bekeer julle en glo. Dit is nie 'n sagte uitnodiging nie. Dit is 'n oproep tot aksie, 'n ommekeer. Draai om. Sien wat om jou aangaan. Jesus self het dit geleef. Na sy doop en versoeking in die woestyn tree hy vorentoe met volle oortuiging. Hy weet die Vader se tyd het gekom. Hy roep nie net ander nie. Hy antwoord self op die roeping om die koninkryk te bring deur sy lewe in lyding en dood te gee. In lydingstyd hoor ons daardie selfde stem. Dit is tyd nou. Nou is die tyd om te bekeer, om weg te draai van jou selfsug, jou skuld, ou gewoontes. Nou is die tyd om te glo, om die evangelie nie net te ken nie, maar te vertrou dat Jesus se koninkryk werklik nader is as wat ek en jy dink. Nou is die tyd om te reageer op daardie stem wat jou roep, wat vir jou sê: "Ek gaan jou nooit verlaat nie, kom saam met my." Dit is nie maklik om die pad saam met Jesus te loop nie. Daardie pad het vir hom na die kruis gelei. Maar dit was die enigste weg na die opstanding en die nuwe lewe. Hy roep ons om ook 'n pad te stap, 'n pad met hom, nie in ons eie krag nie, maar in sy genade. In sy genade sal hy ons lei om ons te gebruik daar waar nodig is. Laat hierdie lydingstyd 'n tyd wees waar jy stil word en gereeld in gebed met die Here praat en hom vra: Waar roep hy vandag? Waar moet jy omkeer, omdraai? Waarin moet jy dieper glo? Kom ons sluit die oë, dan bid ons saam. Here almagtige God, dankie dat U gehoorsaam was aan die Vader se roeping tot die kruis. Vader, praat met my, ek luister. Ek weet die koninkryk is naby. Help my om vissers van mense te wees. Help my om met 'n nuwe geloof, 'n sterker geloof, geloof groter as 'n mosterdsaadjie, die evangelie te omhels. Here, praat en lei my. Lei my daar waar U wil hê ek moet vir U werk. Maak my gewillig. Gee vir my daai skoene van bereidheid om aan te trek. En moet my tog nooit verlaat nie, Vader. Amen.